Daai hoef nie net 'n slagoffer en net 'n nommer te wees op die statistieke van Suid-Afrika. En ons kan vergeet daarvan nie. Weet, in 1995, 1996 was ek 'n baie jong kind. As daar 'n plaasmoord was, was dit groot nuus. In vandag se lewe is dit groter nuus om teen Nieu-Seeland te verloor. Ons het so gewoond geraak aan die moorde dat ons opskrif lees en vergeet daarvan. Maar maak dit 'n bietjie persoonlik. Ek was een van daai mense wat gesê het dis erg. Ek wil 'n verskil maak, maar hoe maak ek 'n verskil? Ek is een mens, ek is 'n gewone mens. Ek het nie invloede nêrens in die regering, nêrens nie. Maar ek voel ons gewone mense, as ons net begin hande vat met jou buurman, met jou werker en net omgee vir mekaar, dan kan dit die begin wees van groot dinge vorentoe. En ons wil altyd almal se hulp hê, maar kan ons nie maar 'n bietjie die hulp wees vir ander en ergens begin? Soos ek sê, ek het so 2 aande terug, maandag aand het ek gesit en huil. Ek het gister op my broer se bed gesit waar hy geslaap het. En dan ek het hom gesê, kan ek jou help? Ek kan nie net 'n slagoffer wees nie, jou dood kan ek niks beteken nie. En ek het voor die rekenaar gaan sit en ek het e-mails uitgestuur vir baie mense. Om die waarheid te sê, ek kan nie onthou wat het ek in die e-mail gesit nie. Maar dis waar ek begin het, ek het 'n e-mail gestuur. Die volgende dag, die afgevoer my gebel. Hulle het my gevra om na Bloemfontein te kom. Ek het nie verder gedink nie, ek sê is reg, nou my vliegtuigkaartjie en vandag is ek nie. En ek hoop is die begin van groot dinge. Ek hoop nie my broer word Vrydag begrawe en ek word vergete nie. En die volgende plaasmoorde wat gaan plaasvind, as jy nie, as jy wil betrokke raak, maar jy kan nie praat nie, ek is bereid om namens jou en die familie te praat, ek weet hoe voel dit. Voel jy hartseer? Voel jy hoekom? Ja, kom ons begin maar net daar. Kom ons begin omgee en ons kyk waar hy gaan.